Goeiemôre. Dit is Woensdag 7 Augustus. Ek is Estie Geldenhuys en ek staan hier buite en die hoenders van my bure kraai. En ek het al die rooikop houtkappers teruggehoor, maar die voeltjies is regtig besig om terug te kom. So Augustus maand spel vir ons heerlike veranderinge uit. Mag dit ook waar wees in ons gees. Dis wonderbaarlik lekker om met jou te kan gesels oor die absolute heerlike beloftes wat ons Vader vir ons gee in sy woord. Ons is besig om te gesels oor die duif. Dit is die vlerk wat ons reeds bespreek het, was die gawes van die gees. En ons het verlede week begin praat oor die vrug van die gees. En die eerste ware vrug wat hier uitgespel word, waarna ek vandag wil kyk, is die liefde. Vader, dankie dat ons vandag hier kan stil word om te praat oor die absolute wonder van die liefde. Vader, ons sou totaal arm wees as die liefde nie bestaan het nie. Ek bid in die naam van Yeshua, Vader, dat jy vir elkeen van ons wat hierdie ding oorweeg, maak het vir ons oop, dat ons die grootsheid en die kosbaarheid van die liefde vir onsself werklik kan oorweeg. Ek vra dit in die naam van Yeshua. Gaan vir my vooruit in dit wat u my gevra het om vandag hieroor te gesels. Ek prys en eer u naam. Halleluja, amen. Ek wil vir jou lees uit Galasiërs 5:22. Maar die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid. O, die Engels sê dit so lekker. Long suffering. Vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Weet jy, nes mens nou stil word en ernstig wonder, hoe gaan ek by hierdie beskrywing van die vrug van die gees uitkom? Dis ernstige begrippe. Lankmoedigheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. As ons nou so staan en wonder, nou, hoe gaan ek hierby uitkom? Gee Paulus sommer onmiddellik sy antwoord, wat hoofsaaklik in twee dele aangebied word, net in die volgende verse. Ek lees Galasiërs 5 vers 24 tot 26. Maar die wat aan Christus behoort, het in die eerste plek die vlees. Onthou, my vraag is, hoe gaan ons daarby uitkom? Paulus sê, die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Vleeslike gevoelens, vleeslike reaksies. Ons kan nie uit die reaksie van die vlees lewe en dink dat ons werklik by die vrug van die gees gaan uitkom nie. Ons moet die vleeslike lewe in ons onder dissipline van Heilige Gees bring. Nou lees ek verder van Galasiërs 5:25. As ons deur die Gees lewe, laat ons dan ook deur die Gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydele eer wat mekaar uittart en mekaar beny nie. Met ander woorde, Paulus se antwoord is tweeledig. Dat ons die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede sal kruisig. En in die tweede plek, dat ons sal leer wat dit van ons vra om deur die gees te wandel. Wie, ons is nie hier om die kleinste of belangrikste peanut in die pakkie te wees nie. Maar om die goddelike doel waarvoor ons gebore is te ontdek en dan hierdie doel uit te leef tot vervulling van die wil van die Vader. Maak nie saak wat ons omstandighede of uitdagings is nie. Ons moet leer om ons vlees te kruisig. Wat behels dit? Eie belang, mislukkings, erkenning,
my opinie. Dit is die dinge wat ons voortdurend terugbring na eie belang. Om waarlik die vrug van die gees te kan dra, moet ons die vrug van ons vlees leer herken, sodat ons dit bewustelik kan neerlê. As ons in ontkenning leef van wat die ware vrug van ons vlees is, sal ons nooit werklik in die vrug van die gees kan wandel nie. Maak nie saak wat ons omstandighede of uitdagings nie. Ons moet leer om ons vlees te kruisig. Wanneer ons Vader ons vra om ons te help om van hierdie gewoontes ontslae te raak, onthou dat jy en ek dit gevra het. Ons het hom gevra, help ons om daarvan ontslae te raak. Want om waarlik die vrug van die gees te kan dra, moet die vrug van ons vlees herken word en ons moet hom uitsmyt. Slegs dan kan ons Vader ons waarlik herinner. En dan mag ons nie mismoedig raak nie. Wanneer ons Vader dit vir ons uitwys, moet ons net sê, U is altyd reg. Ek erken dit en ek bely dit. Wanneer ons ons Vader vra om ons te help om van hierdie gewoontes ontslae te raak, moet ons onthou dat ons dit gevra het. Anders gaan ons mismoedig raak. Asseblief skryf neer. Ek het al gesê, ek het 'n bidboek, ek hou van 'n bidboek. Ek skryf neer wat ek bid. En ek skryf datums daarby neer. En so dikwels gaan jy terug in die bidboek, dan sien jy maar, hierdie ding wat my nou so katarsa, ek het ons Vader gevra om dat my lewe uit te roei. En nou is hy besig om dit te doen, nou kan ek nie kwaad wees of ontsteld raak, selfs met myself nie. Maar wie, die eerste element van die vrug van die gees, wat in Galasiërs 5:22 genoem word, is liefde. Die liefde is die belangrikste. Wat 'n beter uitleg of beskrywing van die liefde as dit wat weer eens Paulus vir ons gee in 1 Korinte 13. Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie en al die geheimenisse weet en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel, en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is 'n jaloers, praat nie groot nie, is nie opgeblaase nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die grootste en belangrikste daad van die liefde is sekerlik die wonder daarvan dat die Seun van God Seun van die mens geword het. Hy wat die woord is, deur wie alles wat bestaan tot stand gekom het, het homself verneder om as mens op aarde gebore te word. Liefde het ons Messias daartoe gebring. En ons Vader, ook vir hom was net die hoogste, die beste gawe aanvaarbaar. Die gawe van sy Seun. Ons Messias het gekom om mens te word, want slegs as mens kon hy namens die mens aan die kruis sterf. Dit, nadat hy vals beskuldig is, totaal verneder en verguis is. Hy het uit liefde mens geword. Uit liefde was hy in alles gehoorsaam aan sy Vader, wat ook ons Vader is wanneer ons
in geloof na hom toe gaan en in hom glo. Uit liefde reik ons Messias uit na elkeen wat graag hierin oorwinning wil behaal. Wat is die hierin waarna ek verwys? Dat ons liefde vir onsself verswelg sal word. Ek wil dit weer sê. Dat ons liefde vir onsself verswelg sal word in goddelike liefde, waarmee ons Vader ons innerlike mens wil beklee. Vader, wees ons asseblief genadig. Mag ons verstaan wat u liefde waarlik behels. Wees ons genadig dat ons hierdie liefde sal soek tot ons dit vind, sodat ons dit kan leef. Mag u liefde waarlik die vrug van u gees in ons gees weerspieël. Wees ons genadig, Vader, om liefde te kan leef. Amen.